Hallo julle. Ek staan op hierdie stadium in 'n yskoue België, maar ek werk aan 'n vuurwarm nuwe projek. Die splinter nuwe vars Afrikaanse Nadine CD vir Suid-Afrika. Ek is binne 'n paar dae terug in Suid-Afrika en dan weer terug op eie bodem sal ek begin met die opnames vir my splinter nuwe album. In 2011 gaan ek ook heelwat konserte doen op oop verhoog, by feeste, in theaters en my eie Nadine tour met hierdie nuwe album. Ek wil graag sê baie dank aan die pers, aan die media, radio, aan die publiek en ook aan al die organiseerders wat seker maak dat ek met my musiek en met my nuwe album reg deur Suid-Afrika toer elke jaar. Ek hoop julle het 'n wonderlike 2011 en as jy op hoogte wil bly van waar ek sal wees met my nuwe album, gaan gerus na my webwerf toe www.nadine.net. Ons gesels ook lekker op Facebook en kyk uit op TV-kanale vir die nuwe musiekvideo's. Dan natuurlik kan jy ook vir Karin kontak by 082-893-7836 of besoek gerus haar webwerf EAM World. Ek sien julle weer volgende keer in Suid-Afrika. Dankie. Bye.